Episode 1: Die Aankoms. 'n Vervolgverhaal deur Elsie by Elderberry Creations. Net na 5 op 'n koel oggend het die katamaran Aurora stadig in die beskutte hawe van Amberstrand ingedryf. Die water was glashelder, amper surrealisties stil, terwyl seemeeuwe die vroeë oggendstilte verbreek het met hul kras geskree, kringend oor die dek, soos 'n aankondiging aan die eiland. Aurora is hier. Die seile, kort gelede nog vol wind, was netjies opgevou. Die anker is gelig, gekontroleer, laat sak. Kaptein Sloan het die vaartuig met 'n beheerde hand tussen twee groter handelskepe laat inbeweeg, terwyl die bemanning in stilte hul posisie op die dek ingeneem het. Die hawe lê net oorkant die rand van die strand, waar klipgeboue en blombeddings teen die heuwel opklim. Maar dis nie die geboue en tuine wat mens laat dink dat betowerende wesens daar bly wat 'n mens eerste opval nie. Dis die majestueuse bergreeks daarachter, heilig, altyd half in mis gehul, soos reuse klipwagte wat tyd self bewaak. Nie al die passasiers het die hele vaart van Alderhaven af meegemaak nie. Enkeles het in Windheim oorgebly, bekommerd oor gerugte van storms langs die kuslyn. Die Aurora sou hulle later weer oplaai, indien alles glad verloop. Terwyl die ander passasiers stadig op die dek verskyn het, het die ou statige dame en eienaar van die katamaran in haar private kajuit vertoef. Sy het gewieg in 'n stoel wat sy self laat maak het vir die reis, en oorkant haar, in stilte, het 'n jong man gestaan, skouers reguit, blik nuuskierig, hande agter sy rug gekruis. Die ou dame, wie se naam later sou opduik in rekords en gerugte, het gedink: So, uiteindelik is ons hier, die eiland waaroor ek jarelank gedink het sonder om te weet hoekom. Nou sal ons sien.